Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Walton Senekal, hy is die nasionale bemarkingsbestuurder van Willa Crop Protection. Goeiemôre, baie welkom. Ons hy môre, Dawie. Julle ouens daarso by Willa, julle het besluit om nie net op gewasbeskerming te fokus nie, maar ook op weerintelligensie. Hoekom? Ja, wel, eerstens, jy sal seker saam met my stem, intelligensie is 'n rare kommoditeit deesdae. Dis waar, dis waar. So by ons as 'n gewasbeskermingsmaatskappy en as 'n gewasbevorderingsmaatskappy is dit vir ons belangrik dat die omgewing en die toestand waarin ons boere, die kliënte, hierdie produkte toedien, dat dit die beste omgewingstoestande is. Maar die realiteit is nie altyd moontlik nie. So ja, hoe doen 'n mens, hoe help ons ons boere sodat hulle hierdie tipe van ding reg kan doen? En dis waar hierdie vandaan kom, hierdie weerintelligensie. Om data bymekaar te maak nie 'n probleem nie. Hoe interpreteer jy daai data? En dis hoekom ons die Willa Weather Regional Report ingebring het. Gee my 'n idee van hierdie Willa Regional Weather Reports van julle. Ja. Hoe dit oor tyd ontwikkel het. Ja, kom al 'n hele rukkie. Huidiglik staan ons so op 600 weerstasies wat in 'n netwerk nasionaal uitgelê is en dis weerstasies op die grond. Ons korttermyn ambisie is 1000 weerstasies en die mediumtermyn 2000 weerstasies. Nou daai 600 huidiglik word opgedeel in 46 gebiede, areas. Byvoorbeeld die Koue Bokkeveld of die Mieliedriehoek daar rondom Bothaville. En hy het nou elkeen sy 15 weerstasies en uit dit uit genereer ons dan nou data en dan ook wat ons hierdie intelligensie wat ons kry om vir 'n ou te kan sê, ag, 'n klomp dinge wat hy wil weet. Ja, maar ek meen die voor die hand liggende vraag is, daar's baie van hierdie weerplatforms. Ek meen hele spul van hulle. So hoekom is hierdie nou meer waardevol vir boere? Ja. Wel, ek dink die kwessie dat dit baie meer plaaslik is. Nou eerstens, baie van ons weer word maar met satelliete gedoen. So dit gee vir jou eintlik meer 'n klimaatsoortig. Nou klimaat is oor 'n groter geografiese gebied en oor 'n langer tydperk. Weer baie meer plaaslik, baie meer lokaal en oor 'n korter tydperk. So met hierdie inligting, met hierdie data en hierdie interpretasie van die weerdata, kan ons vir 'n ou sê, waar trek hy in vergelyking met laas jaar? Waar staan hy nou en wat kan hy kyk vir die volgende 7 dae? Ag, jy weet, vir 'n boer wat steenvrugte doen, dis vir hom belangrik om te weet, my koue eenhede, is ek nog op trek wat dit aanbetref? Is ek agter, is ek voor en ook, hoe vergelyk ek met my buurman in die direkte omgewing? So ja, dis die voordeel daarin. Nou, hoe kry boere nou toegang hiertoe en hoe maak hy seker is maklik om die goed te gebruik? Ja, is dit? Weet jy, dis absoluut maklik en dis 'n vernietdiens wat ons gee vir ons landbouers daar. So, ek dink die maklikste plek is gaan op ons webwerf Willa Crop Protection. Baie prominent daarso is die Willa Weather Regional Report. Jy teken in op hom kosteloos en jy kan dan kies in watter streek jy wil inligting vandaan af hê. En dit kry jy op 'n WhatsApp of op 'n e-pos, net soos wat jy wil. Baie baie maklik nou. Dink jy dit gaan 'n groot impak hê op boerdery en klimaatsweerbaarheid? Dis nou absoluut. Ja, en dis nog daai stukkie gereedskap wat daarin is. Ag, jy weet, weer eens 'n kort voorbeeldjie. Jy is miskien dalk met jou mielie in 'n baie kritiese bestuivingstydperk en jy sien die volgende 7 dae is daar net stres wat voor lê. As jy dit geweet het en jy weet waar trek jy in vergelyking met die verlede, kan jy nou 'n besluit neem en sê, miskien moet ek 'n stresmiddel spuit of miskien kan ek 'n ander verwagting oor 'n uitkoms hê. So dit maak jou meer weerbaar. Woltan Senekal van Willa Crop Protection, baie dankie dat jy by ons 'n draai gemaak het. En ek moet vir julle sê, wat my absoluut verbaas en verstom, is die tegnologie, veral in landbou, en hoe dit besig is om te ontwikkel. Ja, daar's min meer boere in die wêreld wat Suid-Afrikaanse boere mee kan kompeteer.